Hop! Ry. Is hy op die kar? Ry net. Is hy op die kar? Dis nie net hy moet oor die kar. Stel op kans om nou dit te doen. My liefie, hy het nou net op ons kar gespring. Ek gaan nie dit weer toelaat nie. Jesus. Dis nie. Wat sit my nou in my ander kant? Ek kan nie daar te sien. Dit is vir ek nie vir. Kan jy dan kom nou weer te noem? Ek gaan nou hoor. Jy kom maar. Ja. Thank you.